welkom by ons maandag aand bulletin. Goeienaand, daar was vandag min toegeneentheid in Kaapstad toe politici uitgevaar het teen president Cyril Ramaphosa se staatsrede. Die Gautengse LER vir onderwys vergewis hom van rassewoelinge by 'n hoërskool in Randfontein. En Valentynsdag laat die harte vinniger klop, ook vir troeteldiere in die Kaap. Talle opposisie-politieke partye het die debat in Kaapstad gebruik om president Cyril Ramaphosa se staatsrede aan flarde te skeur. Maar die regerende ANC het meneer Ramaphosa se ontleding van die land verdedig. Ons het later in die bulletin die besonderhede. Intussen die EFF regsverteenwoordiger advokaat Mefesane Kasiboto bevraagteken of die sing van die struggle lied Dubula Ibuno, oftewel Kill the Boer, tot plaasaanvalle aanleiding gee. Kasiboto het 2 getuies van die burgerregte organisasie AfriForum ondervra oor hul ontberings tydens aanvalle op hul plase. Die Suid-Gautengse Hooggeregshof hoor getuienis aan in die haatspraaksaak teen die EFF. Die aansoek spruit uit uitsprake wat die EFF-leier Julius Malema en partylid Dr. Mboyiseni Ndlozi tussen 2016 en 2020 gemaak het, as ook die sing van die liedjie Kill the Boer. AfriForum voer aan dat die liedjie geweld aanhits en tot plaasaanvalle aanleiding gee. Daarom vra die organisasie dat de Bulu Bunu tot haatspraak verklaar word. Dalleen Miller het uitgewy oor haar ontberings na 'n plaasaanval. As I was taking the revolver out of the safe, there was this man standing next to me with a gun in his hand, and he asked me, can I just say that when he stood next to me, I realized that my husband must have been shot, because otherwise he would have come into the house. Die 82-jarige Duncan Prinsloo het getuig dat sy vrou doodgemaak en hy gewond is in 'n voorval 14 jaar gelede. Prinsloo is nou in 'n rolstoel. They dragged me to the walk-in cupboard and dress room, or what you call it, with a bath and toilet, and I sat there and they were pulling off the clothes. Kasiboto wou van die getuies weet wat hulle reken agter die plaasaanvalle sit. And do you perhaps know the motive behind the attack that you've just narrated to the court? We heard that the motive for the attack was that they came for money. It was young men that attacked us in our house. Yes, but my question is more nuanced. I'm asking you, how do you know that your attackers were influenced by the song? Well, I don't know, but no, of course you don't. I presume. Yes, of course you don't know. AfriForum gaan nog een getuie roep, daarna stel Malema sy saak. Verskeie inwoners en sakeondernemings in en rondom Pretoria dreig die stad Tshwane met regsaksie. Dit kom na die elektrisiteit van agterstallige en nie betalende rekeninghouers afgesny is. Die stad sê hy is gereed om sy reuse invorderingsveldtog in die hof te verdedig. Die stad Tshwane sit die week sy inkomste invorderingsveldtog voort. Die keer is die teiken huiseienaars. Unfortunately, in this instance, we are not having mercy. So we are merciless. Almal kry 'n beurt. Selfs die in die gegoede oostelike voorstede skuld die stad glo meer as 3 miljoen rand. 'n Hofinterdik het amptenare effe gestuit in hulle opmars. The mask is fine, but we're not going to insult the city officials and call them idiots. What did I say? It's good. Did you say that you don't care our firm will come and deal with Did you say that you don't care about we're done with you. Did you say you didn't care about You know, order? you said you don't care about the court order. You are the one who said it. Intussen dreig agterstallige rekeninghouers met regsoptrede.
as and when we are receiving any of these summons that we've started to receive, they are definitely responding on those. There are those that we know, there are certain customers that we have not yet gone to, because some of them you find that they do have disputes that have been submitted. Onder die 450 ondernemings wie se elektrisiteit verlede week afgesny is die Sheraton Hotel en verskeie groot winkelsentrums wat altesaam meer as 420 miljoen rand in agterstallige geld skuld. Businesses in the city owe us more than 5 billion rands. Residents more than 8 billion rands. Die Universiteit van Pretoria was agterstallig met meer as 32 miljoen rand en na hulle die rekening vereffen het, is alle dienste weer herstel. Die regering is die grootste oortreder met sowat 32 departemente wat die stad gesamentlik meer as 141 miljoen rand skuld. We know for a fact that we have to follow our own bylaws. I mean, we can't be enforcing bylaws on one side and ourselves not following our own laws. Die stad Tshwane sê die uitstaande dienstegeld het 'n negatiewe impak op die bestendigheid en dienslewering. Tshwane het verlede week net meer as 74 miljoen rand van ondernemings ingevorder met openbare werke wat 17 miljoen rand opgedok het. Huiseienaars skuld die stad sowat 8 miljard rand en daar is gevra dat oortreders agterstallige rekeninge betaal of die nodige reëlings tref. Minstens 7 mense is dood toe 'n 3-verdieping gebou na ontploffing aan die brand geslaan het naby Perpignan in die suide van Frankryk. Een van die slagoffers is 'n baba. 'n Man wat van die 2de verdieping na veiligheid gespring het, is in 'n bedenklike toestand in die hospitaal. Die minister van Binnelandse Sake, Gerard Damanar, beplan om die toneel te besoek. Die Oekraïense ambassadeur in Brittanje het teruggekap teen opmerkings wat daarop dui dat Kiev sy poging sal heroorweeg om by NAVO aan te sluit. Die Oekraïne sê hy sal egter nie ander toegewings uitsluit nie. Rusland het 'n groot mag binne trefafstand van sy buurland saamgespan, maar ontken enige aanvalsplanne en beskuldig die Weste van hysterie. Die groep van 7 groot westerse ekonomieë het Rusland gewaarsku teen reuse ekonomiese gevolge as hy dit sou doen en beloof die Oekraïne spoedige ondersteuning. Die Duitse kanselier Olaf Scholz het na Kiev gevlieg vir samesprekings en volg dit môre op met 'n vergadering met Vladimir Putin in Moskou. Peruviaanse argeologe het 14 mummies by 'n argeologiese kompleks oos van die hoofstad Lima ontdek. Die mummies, wat vermoedelik tussen 800 en 1000 jaar oud is, dateer uit die tydperk voor die antieke Inca-beskawing. 6 van die mummies is kinders en die res volwassenes, van wie 2 vroue. Argeologe meen hulle is geoffer ter ere van 'n vooraanstaande persoonlikheid om hom na die hiernamaals te vergesel. Keramiekpotte, versierde kalbasse, bruidtoerusting en botaniese oorblyfsels is saam met die mummies gevind. Ons is terug met daardie beloofde bydra oor die debat op die staatsrede. Talle opposisiepolitieke partye het die debat in Kaapstad gebruik om president Cyril Ramaphosa se staatsrede aan flarde te skeer. Maar die regerende ANC het meneer Ramaphosa se ontleding van die land verdedig. Die DA meen dat president Ramaphosa se ekonomiese beleid 'n afdruk van hulle ekonomiese plan is. Die staatsrede is onder die vergrootglas met opposisiepartye wat kans gekry het om hulle menings te lig. Now you tell us that your government has given itself, and I quote, 100 days to finalize a social compact to grow our economy, create jobs and combat hunger, unquote. Now, no one here can argue with that. They're incredible goals. But what were you doing for the last 100 days? Or the last 1,000 days for that matter? I spend time on your rhetoric. Is that the DA's difference is a racial difference. Because you see it in Guguletu, in Philippi, in Tembaletu, in Oton, all over. The DA difference is a racial difference. Die EFF, die derde grootste party, sê Ramaphosa se pro-sake argument oor die regering se vermoë om werk te skep is problematies. Sending our people
to the private sector for jobs is like sending a cattle for slaughter. What we know about the private capitalist sector is that its purpose has never been and will never be about creation of jobs. The purpose of a capitalist industries to exist is not for jobs purposes. Andere voel dis weer leebeloftes soos voorheen. Daar is nou wysigingswetsontwerpe op die tafel waar die taalbeleid van skole op die einde van die dag vir 'n finale besluit gaan berus, nie by die minister of die LER nie, by die departementshoofde in provinsies. Daar is nuwe wysigings wat selfs bepaal wat is die toelatingsbeleid vir ons skole. Ek wil vandag vir die agbare president sê, u is deel van 'n aanslag op Afrikaans. U woorde in 2018 was hol woorde. Meer as 100 kinders van die Ikamfa Lisizwe skool by Kenton-on-See in die Ooskaap is na hospitaal gehaas vir simptome van vermoedelik verband hou met voedselvergiftiging. 'n Woordvoerder van die Departement van Onderwys sê amptenare was toevallig in die omgewing waar hulle voedselveiligheidsinspeksies by verskeie skole gedoen het. 117 kinders moet hospitaalbehandeling ontvang. Hulle wag nou al mediese verslae van die hospitaal vir besonderhede oor die kinders se simptome. In Randfontein in Gauteng sê onderwysowerhede hulle gaan die menseregtekommissie vra om klagtes van rasisme te ondersoek wat teen opvoeders en sommige leerlinge by hoërskool Jan Viljoen gerig is. Spanning het vandag by die skool opgevlam nadat videomateriaal van 'n bekleierery tussen swart en wit leerlinge verlede week opslag gemaak het. Ouers by die skool was reeds verdeeld. Swart ouers sê hulle het jare se stryd in die gesig gestaar en dat hul kinders deur skoolowerhede en medeleerlinge aan rasselaster onderwerp is. There's always been a racist at this school and kids have been complaining, everybody has been complaining. We're not talking about this school only because we have other primary school with the same things are happening. Only because this had a video that went viral, that is why parents saying they were sick and tired. Sommige leerlinge sê daar word al jare na hulle met die K-woord verwys en dat tugmaatreëls onregverdig oor die kleurlyne toegepas word. I was one of the females that got punched in the face by a boy. When we reported it to school, they don't do anything. They just remove the boys from the sports and me and Philan were given detention. Meeste van die wit ouers by die skool het geweier om kommentaar te lewer. 'n Ouer van een van die matriekleerlinge sê sy is onbewus van voorvalle van rasisme, maar sy voel dat daar 'n paar slegte leerlinge is wat verwyder moet word. Nog 'n ouer sê sy was net bewus van een voorval van rasisme, maar erken dat spanning die afgelope 2 weke by die skool aan die broei was. Onderwysbeampte sê dat skoolonderrig teen môreoggend na normaal moet terugkeer. Die Gautengse LER vir onderwys Panyaza Lesufi was duidelik dat rasisme 'n kwessie by die skool is en aangespreek moet word. They have oppressed our parents and succeeded. They will never oppress our children. Onderwysbeampte sal môre aand met ouers vergader. Die rand het teen die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag swakker teen die vernaamste geldeenhede verhandel. Die JSE se indeks van alle aandele het laer gesluit. Die prys van goud, platinum en Brent olie was teen die sluiting van die JSE laer. En op die JSE termynmark het die pryse van landbougewasse vir lewering in Maart gestyg. Witmielies is R42 per ton duurder, koring R83, sonneblom R59 en soja het met R56 per ton gestyg. Die Mzananda Dierekliniek in Kaapstad in Kaapstad vier Valentynsdag in die hoop dat alle wesens, groot en klein, 'n bietjie liefde sal vind. Die afgelope 25 jaar bied die kliniek allerlei dienste aan enige dier vir 'n minimale bedrag. As deel van sy hutsmerk Be My Valentine veldtog gedurende die maand van liefde, hoop die kliniek dat die honde in sy skuiling nuwe tuistes sal vind. Dis die dag van romanse, blomme en sjokolade en vir 'n slag is iets anders as net COVID-19 in die lug. Die liefde. By Mzananda Dierekliniek kan enige een 'n troetel of verdwaalde dier bring vir sorg.
'n Klein bedrag word gevra en sluit hospitaalverblyf of chirurgie indien nodig in. Wiseman Sikwepu het sy geliefde hond Stokko gebring om gesteriliseer te word. We need to show our dogs, our cats love as we show the same infection to humans. Like for example, today's Valentine's, you bring your dogs to get sterilized so you don't bring babies. I love it. It's like friendly. It's like extra member of the family. Daar is na raming meer as 300,000 diere in Khayelitsha. Geen dier word weggewys vir behandeling nie, maar op voorwaarde dat hulle ook gesteriliseer word. Dit is grootliks so populasiebeheer. Eers baie rondloperhonde wat nie eienaars het nie en wat nie kos het nie. En dit is ook om hulle gedrag te verbeter. Hulle is nie geneig om so rond te loop en oor die mure te spring en as hulle reggemaak is nie. En dit is ook om 'n sekere kankers te verhoed. Met 28 personeellede en 4 veeartse aan diens is daar altyd 'n tekort en die maand van liefde is die ideale tyd om 'n bietjie ondersteuning te wys. In plaas van geld spandeer op blomme en sjokolades, kies vir jou 'n klein hondjie hier by ons en sponsor hom vir Valentynsdag. So jy kan besluit, wil jy vir hom R50 sponsor wat al sy vlooie gaan wegneem of selfs tot R500 sponsor wat vir hom gaan steriliseer. Enige een wat belangstel om een van die 12 honde aan te neem of te borg, kan die kliniek se webtuiste besoek by www.mzananda.co.za. Mariska Botha, SABC nuus, Khayelitsha. Bly ingeskakel vir nuus oor nog wesens wat vanjaar betrek word by Valentynsdag. Ten slotte, in Collioure in Frankryk het 'n oesterboer 'n manier gevind om die romantiese potensiaal van sy produk te verbeter. Dit is eens as 'n natuurlike stimuleermiddel beskou, maar nou 'n plesier vir paartjies, net op Valentynsdag. Geleë aan die kus het Christophe Kino daarin geslaag om oesters in die vorm van harte te kweek, wat hy aan plaaslike restaurante verkoop. Kino sal nie sê hoe hy dit reg kry om die oester so 'n vorm te gee nie, aangesien dit 'n goed bewaarde handelsgeheim is. C'est une particularité rare et qui suscite un bel. Stel jou voor 2 pragtige oesters vir 2 verliefdes in 'n bekende restaurant, goed voorberei en aangebied op 'n bord. Die oester is die prinses van die see, ons weet dit. En op Valentynsdag sit die prinses en die prins om 'n tafel. Wat 'n lekker romantiese storie. La princesse et le prince à table. Quelle belle histoire. Na sy oes gaan Kino reguit na een van die restaurante waarmee hy saamwerk onder leiding van chef Laurent Lumel. Lumel werk uitsluitlik met plaaslike produkte en oesters wat net 'n paar kilometer verder gekweek word, is deel van sy spyskaart. Vir Valentynsdag hoop ons om iets heel buitengewoons te doen. Ons marineer die oester in 'n beetsap om die oester as 'n rooi hart voor te kan sit. Maar een gelukkige paartjie kon dit vooraf proe. Dit is beskiklik aangenaam, dit is vroulik en ek is mal daaroor. Ça donne envie. À notre Saint-Valentin, mon amour. À l'amour, chérie. Daai glasie wyn of moontlik champagne lyk daar net so lekker. Franse vonkelwyn, daar's 'n verskil. Definitief. Ons groet. Tot môre aand, mooi bly. Totsiens.